So jy moet jou daaroor glad nie ontstel nie. Jou hoed is baie mooi, hy is blou, nee. Hoekom het jy daai kleur gekies? Nee, ek is 'n blou en rooi, dus ek kom ek. Jy het blou en rooi aan. Blou en rooi. Ekskuus Gina, nou sien ek dit op, hoor. Toe nee, ek het 'n blou hoed en 'n rooi hoed. Ek het dit nie besef nie. Want die Here het mos nou in my lewe ingekom. En ek het eintlik net gedoen wat die Here vir my gesê het. En ek het nooit die Here geken nie. Mag ek maar my verhaal vertel? Jy mag, ja, Gina het 'n baie mooi verhaal, hoor. Sy het eintlik in 'n huis groot geword waarin die Bybel nie baie prominent was, en net Gina. En toe trou jy met iemand wat jou 'n lidmaat van die NG Kerk maak. Hy het nou al deels goeie werk gedoen, maar vertel jou verhaal. Ja, ek het glad nie die Here geken nie. En dan was ek getroud in die NG Kerk, dis hoe die Here met my op pad geloop het. Was ek 'n kerkganger en 'n Christen, maar ek het nie eintlik die Here geken nie. As ek kerk toe gegaan het, ek het 'n Bybel gehad. Want jy moet mos 'n Bybel hê. En ek het daai Bybel nooit gelees nie. Al wanneer ek hom gebruik het, as ek nou kerk toe gaan en die dominee sê lees uit so en so, dan kyk ek maar voor in die alfabet, want ek weet niks van die Bybel af. En dan lees ek nou saam en dis kom ek gedink dat ek so 'n goeie mens en ek is 'n goeie Christen en ek gaan kerk toe elke week. En maar toe het ek, my man is toe nou oorlede en ek het toe nou my kinders en ek wil hulle toe nou 'n bietjie treat en Michael Jackson was supposed to be, mense ken hom vir Michael Jackson. En ek het vir hulle kaartjies vir my gekry want ons wou na sy vertoning toe gaan. Maar vir een of ander rede kon hy nie kom nie. En toe moes hulle nou vir ons die geld teruggee. Maar ek weet waar ek nou hier sit, as ek nou terugkyk, dis hoe die Here nou met my gewerk het. Ek het in die tydskrif gesien van die Bybel in praktyk. Toe dink ek, jessie, dis nou 'n oulike Bybel, want hulle vertel alles en ek wil daai Bybel hê. En ek het die Bybel gekoop en ek het die Bybel begin lees en dis wonderlik hoe die Here hom aan my geopenbaar het. Want in die middelste stuk praat God oor homself, want hy is die skepper. En op die volgende blaadjie vertel hy dat ons is eintlik, hy het ons geskaap na sy beeld en ons is eintlik sy verteenwoordigers. En ek het die Bybel net daar toegemaak en ek het sommer begin huil en ek het geweet die Here praat met my. En toe ek nou die Bybel daar toemaak, weet ek nou nie waarna toe moet ek gaan nie. Waar gaan ek nou leer? Wie gaan my help? Ek het kerk toe gekom, Dominee se kop was nog hier, ek het 'n Bybelstudie bygewoon, wat vir my verskriklik ongemaklik was. Maar ek het nie eens geweet wie is Paulus nie. Ek het niks van die Bybel geweet nie. En hulle het vir my gepraat. Ek het my kop baie onderste bo gehou, want ek was bang hulle vra my iets, maar dan gaan hulle nou agterkom, ek ken niks. En toe het hulle diens gehad, daai jaarlikse diens, en toe het hulle daar geadverteer, Randpoort het Bybelskool aangebied. En toe het ek dit gaan doen vir 'n jaar. Maar wat so wonderlik was van daai Bybelskool is ons elke boek moes ons elke week lees en dan elke week het ons 'n verskillende predikant gekry wat dit vir ons kon verduidelik het. Toe begin die Bybel vir my nou sin maak en dinge begin mekaar insteek en ek besef, wow. En die Here het vir my so 'n honger en 'n dors gegee. Laat tot vandag toe, as ek altyd in 'n ou jaar diens sit, en ek weet baie mense het voorjaarnemens, en my voorjaarnemens is elke jaar. Here, jy het vir my hierdie honger en dors gegee. Moet dit asseblief nooit van my af wegvat nie. En Here was so getrou, hy het dit vir my gegee. Nou het ek is mal oor die Bybel. Ek doen die Bybel en ek het nou eintlik 'n bietjie gelag toe my Wimpie sê, die blou sê, jong, die Bybel sê dit, en dis, toe lag ek, want dis wat ek is. Ek doen niks as die Bybel dit nie so sê nie. Hoekom die Bybel ook vir my belangrik is?
Jy weet, baie mense sê, hoor jy die Bybel sê so. Maar weet jy, as jy nie die Bybel ken nie, kan jy daai persoon glo en dit staan glad dalk nie in die Bybel nie. So as iemand vir my sê, dit staan nie in die Bybel, dan vra ek altyd vir hulle, waar staan dit in die Bybel? Want ek het dit nie gelees nie, of dalk kan ek iets daarby leer. Ja, en dis hoekom ek 'n blou en 'n rooi moet lees. Julle, en dis regtig so, ons wat nou vir Gina goed ken, sal saamstem, maar rood is blou en rooi. Want sy kom saans na ons selgroep toe en dan sy voorbereid in die woord. Sy het haar huiswerk gedoen. So Gina, jy's regtig vir ons 'n geskenk. Gina, as jou kinders nou iets verkeerds doen, nou, ek weet jy het goeie kinders. Jou kinders sal nou nooit iets verkeerd doen nie, maar kom ons veronderstel nou, hulle sou iets doen wat jy dink teen die Here se wil vir hulle lewe is. Hoe hanteer jy dit? Want kyk, kinders wil eintlik hoor wat die Bybel sê nie, né? Ja, dan kyk, jy's nie populêr nie. Want mense wil nie die waarheid hoor nie. My kinders is ook so, veral my dogters, hulle is groot, hulle kom in opstand en dan word hulle kwaad vir my. Maar ek sê vir hulle, ek kan nie stil bly nie. Ek moet vir hulle sê wat die Here sê. Want nou die dag het ek vir Dominee gesê, want dit staan in Jesegiel waar die Here sê, as ek vir jou iets sê en jy gaan sê dit nie oor nie, dan is jy verantwoordelik vir daai persoon. As jy dit oorgedra het, dan is dit daai persoon se verantwoordelikheid en nie jou verantwoordelikheid nie. Nou my kinders het al baie kwaad vir my geword, maar hulle het agterna, nou kom hulle terug en dan sê hulle, ma, ek is jammer, ons weet ma's reg, maar ons wil dit nie hoor nie. So, is nie baie maklik nie. Hoor nou net hoe mooi kom die profetiese en lerende gawes in Gina se lewe bymekaar. Gina, nou wil ek vir jou nog een ding vra. Sê nou, hier sit vanoggend iemand in die kerk wat sê, of wat voel, my lewe is op 'n verkeerde plek. Ek wil in 'n nuwe verhouding met die Here kom. Ek wil 'n ommekeer in my lewe maak. Ek weet, dis nou nie, daar's nie 'n punt 1 en 2 en 3 nie, maar wat sou jy, sommer net so vanuit jou hart, vir so iemand wou sê, as 'n aansporing, as 'n bemoediging, as 'n troos? Ek glo net dat as jy die Bybel begin lees, want dis die Here se woord, hy werk met jou. As jy nie sy woord lees nie, jy's nie naby aan hom nie, dan gaan jy hom nie leer ken. Jy gaan nie weet wat sy wil is nie. Jy weet nie wat wil hy hê nie. Want wat hy eintlik wil lees, ons moet gehoorsaam wees. Hy wil hê ons moet vasberade wees. Ons moet nie tou opgooi nie. Ons moet aan hom vashou. Ons moet na hom toe kom. So, omdat dit nou blou en rooi is, my raad is, lees die Bybel, want die Here sal met jou praat deur die Bybel. Connie sal daarvan hou. Connie, jy het nou die dag vir my sê, mens lees die Bybel dikker nie dinner. Gina, daar is so baie goed is wat ek nog vir jou kan vra, maar ek weet, ek en jy het nou nie die hele dag net vir onsself nie. Die mense kan na die tyd nog met jou kom gesels. Ek het vir jou gevra, wil jy nie 'n lied kies wat tot jou hart praat en vir ons as gemeente uitnooi om daai lied saam met jou te sing? Watter lied het jy gekies en hoekom het jy hom gekies? Wel, ek gaan nie sê hoekom nie, want die liedjie verduidelik eintlik homself en dit is soos 'n wolk smag na water, smag my siel na U, o Heer. Daaroor julle vir Gina. Kom ons sing dit as 'n gebed saam met haar. Susterien, ons is nou nog nie lank hier nie, maar ek en jy het al saam verjaarsdagkoeke gebak. Ons is in dieselfde selgroep. En in hierdie tyd het ek jou leer ken as iemand wat betrokke is by die gemeente, iemand met 'n omgee hart en iemand wat ook 'n geskenk is vir hierdie gemeente. As ek jou kan vra, wat motiveer jou om jou roeping so toegewyd uit te leef? Wel, ek weet nou nie of ek kan sê dat dit nou so toegewyd is nie, maar ek het nog altyd gevoel dat as 'n gemeente, soos wat ons nou in die laaste tyd gesien het, moet ons almal ons deeltjie gee om die koninkryk van God uit te brei. En ek het nog altyd gevoel, die Here praat met my, nie soos woorde, jy moet dit nou doen of jy moet dat doen nie, maar ons 'n drukking op my hart wat sê, raak betrokke hier, of gaan help daardie persoon, of gaan laai daardie persoon op wat dalk 'n lift nodig het. En totdat ek nie
te doen nie, totdat ek nie uiting gee aan hierdie gevoel wat ek kry nie. Sal ek heeltyd skuldig voel of sal ek heeltyd voel dat ek nie gedoen het wat van my gevra word nie. En ja, dis dink ek waar alles vandaan kom. Hoekom ek voel dat ek nodig word op sekere plekke. Nou weet jy wat se kleur is jou hoed? My hoed is ook blou. Ek is meestal blou, maar ons 'n bietjie rooi en 'n bietjie pers ook in my hoed. Dis my meestal die kleure wat ek het. Ons het lekker gelag en hierdie reis ook as 'n selgroep saam geniet. Nou wil ek jou vra, het die afgelope tyd jou gehelp om jou gawe wat dan ook natuurlik 'n geskenk van God is, intentioneel te kan uitleef? Dit het my regtig baie gehelp, want ek voel, ook soos wat ons baie gehoor het in die laaste ruk, is om jou gawe uit te leef met jy jou hoed kan opsit. En dan Gina het my nou baie gemotiveer, want ek voel, om jou profeethoed actually te kan opsit, moet jy gaan tyd in die Bybel spandeer, en jy moet weet wat die Here van jou vra. En in daardie opsig is ek so bietjie lui, my selfbeheersing is nie heeltemal daar waar hy moet wees nie, en om daardie selfdissipline te hê, om regtig daardie tyd in die woord te gaan spandeer, sodat jy daardie profeethoed te kan opsit. Want dit is belangrik dat ons almal daar kan wees, sodat jy kan sê, dis reg en verkeerd. En dis iets wat ook baie op my hart druk, wat ek voel, dis my verantwoordelikheid om te sê, hoorie, jy tree verkeerd op, of jy sê die verkeerde ding. Maar mens kan nie gaan en sê, ja, hoorie, doen so en so, as jy nie regtig weet waarvan jy praat nie, as jy nie daai agtergrond het om te sê, ja, ek het die Bybel gelees, en ek weet waarvan ek praat, en ek het die agtergrond om dit vir jou te gaan sê nie. Nou, om daarbij aan te sluit, as 'n profeet, hoe dink jy kan profete in hierdie gemeente die liefde van Christus sigbaar maak in hierdie stikkende gebroke wêreld? Ek dink ons kan daar wees vir mekaar. As 'n gemeente is ons almal nie dalk bewus van die invloed wat jy het op mekaar nie, van die invloed wat jy het op mense daar buite nie. Dat dit wat jy sê, jy kom elke dag kerk toe en jy sê jy is 'n Christen, nie noodwendig as jy daar buite is oorkom aan ander mense nie. En as jy voel dat jou hoed blou is, daardie moeite gaan doen om jou huiswerk te gaan doen en bietjie saam met die Here te gaan sit en te voel jy weet wat sy woord vir jou sê en wat sy visie is en dit dan te deel met die mense in jou gemeente. En vir my voel dit ek sal eerder praat met mense wat reeds gelowiges is, wat nie noodwendig vir mense daar buite, wat ons kan nooi om saam met ons die koninkryk te gaan groter maak, sodat ons vir hulle kan wys, ek is 'n Christen, maar ek het so en so verander, my lewe is nie meer soos wat dit was toe ek 'n sondaar was nie. Ek is nog steeds nie volmaak nie, en niemand van ons is Jesus nie, maar daar moet 'n verandering in jou lewe wees, en daar dink ek kan ons mekaar help om daardie verandering uit te beeld aan die mense daar buite. Nou ons almal weet, profete het soos al die ander ook 'n baie belangrike rol om te speel. Nou, as ek jou kan vra, in hierdie spesifieke gemeente, wat dink jy is 'n profeet se unieke bydrae? Ek dink dis soos wat ek nou gesê het, is om dan Gina het ook gesê, as jy 'n profeet is en jy gaan sê vir iemand, jy doen dit en dit verkeerd en jy moet so maak, dis bietjie 'n moeilike posisie om te vul, vir alles jy nie weet waarvan jy praat nie. So, ons almal het ons eie plekkie en ek dink profete is dalk die mense wat ons help om op die regte pad te bly. Ons help om, ek weet nie, God se wil te sien waarheen ons op pad is en dat ons regtig na die regte doel toe op pad is en deel is van daai liggaam. So het ons dan ook al die gawes nodig om as 'n liggaam vorentoe te kan beweeg. Nou, soos jy het vanoggend ook 'n baie mooi lied gekies in Die Hemel is die Heer. Hoekom juis hierdie lied? Wat is die betekenis van die lied vir jou? Ek voel die naaste aan die Here as ek sy awesomeness en sy mag kan beleef. En hierdie liedjie wys net vir my so hoe almagtig die Here is en wat hy alles vir ons wat hy doen en wat daar buite is, en dit is so 'n kragtige liedjie, ek voel net so empowered as ek hom luister.
Nou Suserien, baie dankie dat jy vanoggend so 'n stukkie van jouself met ons, met die gemeente gedeel het vanoggend. En mag die Here regtig vir jou, net soos vir al die ander, aanhou gebruik deur die werking van die Gees om soos 'n fontein van lewende water te wees vir die wat dors is. Gemeente, kom ons sing dan nou vanoggend saam. In die hemel is die Heer. Ek het nou nog 'n video van oom Renier wat ons aanmoedig om iets met ons hoede te maak, maar ek weet nie. Kom ons speel hom maar so rukkie. Dis 'n kort video. Kom ons luister net daarna. 3 jaar gelede het ons gemeente 'n projek begin waar ons die weer door Rosa geloop het. En iemand in die gemeente het nou vir ons hout geskenk en so het ons nou elke 'n plankje ontvang en 'n paar spykertjies wat jy nou kon indraai en dan kon jy jou plankje versier het. En soos wat die thema aangegaan het elke week, het ons toe nou week vir week kon jy nou op jou plankje dit nog plak. En so elkeen op die kans gekry om vir hom 'n thema op hierdie plankje uit te beeld wat hy nog vorentoe kon gebruik indien hy dit nou wou gebruik. En ek het nou maar myne toe nou so versier, lyk so tipe iets. En ek het toen nou maar besluit om myne nie te gebruik as 'n sleutel wat jy en die gang hang om jou sleutels aan te hang. Ek het besluit om hom te gebruik in my persoonlike stilte tyd. En so gebeur het dan nou dat ek so elke 2 weke, as ek dit moontlik is, dan loop ek nog steeds die weer door Rosa. En dit is vir my wonderlike belewenis. Dit is absolute Bybelstudie wat ons gedoen het, dat jy in jou persoonlike lewe kan toepas. En ek begin om Sondag, met die Palmsondag, en so loop ek die hele week weer tot die volgende Sondag toe, met die opstanding. En gedurende daai week, die maandag bijvoorbeeld, doen jy die reinig van die tempel, dinsdag die strijdgesprekken wat gevoer, en woensdag die salwe, en donderdag die instelling van die nagmaal. En so van jy recht hier met jou stilte tyd, en jy herleef, wat so vir my so interessant is, ek moet ook nog hoe doen die scherp met hierdie eentjie gesê by die kruisiging. Het hy gesê, sit jou naam op albei kante, want jy is deel van die opstanding, maar jy moet nooit vergeet dat jy ook deel van die sterwe van Jezus nie. Jy het ook gekruisig aan die kruis. So, vir my het hierdie 'n wonderlike storie, 'n wonderlike verhaal en 'n wonderlike iets wat ek kan toepas in my persoonlike lewe. En dit het dan weer dieselfde iemand wat ons loop met die hoed. So gaan ons nou ook met die hoed en elkeen kry 'n hoed en weet ons jy moet versier soos wat jy hom wil versier. En ek dink dit gaan wonderlik wees as elkeen hierdie hoed vat en hom gebruik in sy lewe, dat hy nie net daar lê nie. Gebruik hom in persoonlike stilte tyd. Gebruik hom wanneer jy uitgaan, wanneer jy 'n situasie teken dat hierdie hoed jou herinner en die gawes wat jy ontvang het. So mag hierdie hoed wat ons op hierdie stadium nou gaan kry het en afgehandel het, 'n seën tot hierdie gemeente wees. Mag ons hierdie gawes gebruik tot eer en heerlikheid van ons Hemelse Vader. Om Renier wil ons aanmoedig om simbolies met jou hoed te werk. Dat jy hom nou nie daar gaan gooi en vergeet dat jy gawes het. Maar dat jy tog maar ergens herinner sal wees. Dis hoe simboliek werk. Dat daar iets is wat ons herinner aan iets anders. Mag jy jou hoed daar in jou kas sit, of waar as jy jou kas in die oggend oopmaak en jy sien jou hoed, onthou dat jy die dag met daai gawes moet leef. Sodat jy elke dag bewustelik kan leef. Mag dit vir jou iets meer beteken. Die reeks is dalk nou op sy einde, maar dis maar net die begin
of dit het nog nooit opgehou nie, ons het nie nou begin nie, maar ons gaan aan met die uitleef van ons gawes. Gemeente, ek hoop regtig dat elkeen van julle in hierdie tyd ook gesien het dat wanneer ons in Efesiërs 4 vers 16 of hoofstuk vers 1 tot 16 in Efesiërs 4 met die teks gewerk het en nou praat dat ons groei tot 'n volwasse, volwaardige liggaam in Jesus Christus. Dat jy sal weet dat Christus die grootste apostel was. Dat hy die beste evangelis is. Dat hy ook so die profeet is van alle profete. Dat hy die herder was van alle herders. En dat hy die leraar bo alle leraars is. En dat hy die volmaakte liggaam is. Jesus Christus wat vir ons gekom het. So dat ons elkeen weet, in hierdie liggaam pas ons elkeen met ons stukkie wat ons gekry het. Jesus Christus het ons al hierdie gawes kom wys in sy bediening op aarde. En ons kom wys hoe is dit om elkeen van hierdie te wees. En hy was volmaak in hulle almal. Ek wil afsluit met Romeine 12 vers 1 tot 8. Daar staan, ek lees dit die boodskapvertaling uit. Ek wil nou 'n baie ernstige versoek tot julle rig. Ek doen dit omdat julle begryp hoe baie God vir julle omgee. Gee julle hele lewe aan hom. Julle moet lewende offers in God se hand wees. 'n Lewe wat voltyds afgesonder is vir hom, is presies waaroor godsdiens gaan. Moenie tuis raak in hierdie wêreld met al sy boosheid nie. Nee, laat God julle van binne af nuut maak. Laat hy julle manier van dink verander sodat julle kan weet wat hy van julle verwag. Dan sal julle ook weet wat sy wil is en hoe julle julle lewe elke dag aan hom moet gee. Weet julle, God is baie goed vir my. Hy het my as sy apostel aangestel om sy wil bekend te maak. Daarom kan ek vir julle almal sê dat julle nie te veel van julle self moet dink nie. Nee, wees nederig. Onthou dat julle geloof 'n geskenk uit God se hand is. Wees dankbaar vir die geloof wat julle wel van hom ontvang het. En hou op om julle met ander te vergelyk. Ek wil dit met die beeld van 'n liggaam verduidelik. 'n Liggaam bestaan uit baie ledemate. Ons as kerk is ook soos 'n liggaam. Ons is Christus se liggaam hier op aarde. Net soos die verskillende liggaamsdele elkeen sy eie funksie het ons as gelowiges ook ons verskillende funksies. Om ons te help om hierdie funksie te vervul, het God vir ons elkeen besonderse hemelse geskenke gegee. Ons almal het nie dieselfde geestelike geskenke van hom ontvang nie. God het dit aan ons elkeen uitgedeel soos hy dit goed gedink het. As jy hemelse geskenk is om God se boodskap bekend te maak, doen net dit. Maak sy wil bekend in die geloof waarmee jy daarmee saam uit God se hand ontvang het. As jy oor die gawe beskik om ander mense te dien, dien hulle dan met oorgawe. As jy hemelse geskenk is om ander te leer waaroor ons verhouding met God gaan, doen dit. As jy die gawe het om ander mense te vermaan en te vertroos, doen dit. As jy hemelse gawe is om jou besittings met ander te deel, moet jy dan nie suinig wees. As dit God se geskenk aan jou is dat jy een van die leiers in die kerk moet wees, doen dit met toewyding. En as jy oor die gawe beskik om mense te help wat in nood verkeer, doen dit met blydskap. Gemeente, mag ons elkeen nie moedeloos raak nie. Mag ons net saam in hierdie gemeente die Here dien. Mag ons dan ook geskenke nie net vir ons gemeente wees, maar ook vir die dorp en vir die wêreld daar buite. Die Bybel-Media sê iets moois, daar staan, jy moet jou gawes so gebruik dat jy deursigtig word, sodat God sigbaar kan word. Dis uiteindelik die groot doel van dit alles, is hoekom ons gawes gebruik. Alle eer aan God. Gemeente, kom ons staan en ons sing ons slotlied saam. Ons slotlied is man van die woord, en die eerste reël is, Here, ons hoor die stem. Dis ook 'n lied wat vra dat ons wil uitgaan en dat ons wil luister na die stem van die Here en die oop deure wat hy vir ons ook wys.
nou hier klaar is daar in die saal 'n klompie tafels. Daar is 'n tafel vir die apostels, vir die profete, die evangeliste, die herders en die leraars. Nou ons met daar servette op die tafel wat die klere, as ek nou reg het, wat die klere van elkeen van die gawes is. So as jy nou lus is vir koffie, dan gaan jy nou na die tafel toe wat so hoed wat jy aan het. En dan kan jy nou daarso so 'n bietjie met al die mense wat leraars is, praat en sien hoe, dan kan jy dan sien wie saam met jou 'n leraar. So as jy nou elkeen van die gawes daar kan sien. So ons moedig mekaar aan om bietjie met mekaar te gesels. Ons het nou maar 2 mense gehad wat hulle verhale met mekaar gedeel het. Maar eintlik sou dit fantasties wees om die hele gemeente se verhale te hoor. En dit is ook 'n geleentheid om met mekaar te deel hoe dat ons ook inpas in hierdie liggaam wat hier in Randfontein geplaas is. Mag jy regtig ook saam met ons kuier. Tanya gaan hier buite vir ons nog verder sing. Ons sê regtig vir ook dankie daarvoor en dan kuier ons lekker saam met ons vier fees oor dit waarmee die Here ons ook seën. Gemeente van Randfontein Noord en al die besoekers hier, julle is geskenke as gelowiges. Geskenke aan hierdie gemeente en net so stuur God ons dan ook om geskenke vir die wêreld daar buite te wees. Mag jy elke dag jou roeping uitleef. Mag jy weet dat die Here jou wil gebruik en dat jy jou lewenswyse in ooreenstemming kry met die roeping wat God vir jou bepaal het. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is by elkeen van julle. Amen.